Vader, ons dankie vir die liefde. Ons dankie, Heere, vir die grootheid, vir die Godheid. Heere, U is ons alles. U is ons lewe. U is ons vandag, U is ons môre, U is ons elke dag. U is dit, Heere, in die lewe wat saak maak. U is, Heere, die ek is. En ons buig net nederig voor U. Ons is lief vir die Heere. Elkeen wat vandag hier is, Heere, is vol joy. Heere, wat die omstandighede mag wees, maak nie saak nie, want God is die nommer 1 in die saak. En daarom moet die getuie draai in Jesus naam. Dankie Heere. Amen. Heere, ons kwiteer baie graag die volgende skrif, maar verstaan ons dit reg en lewe ons dit reg. En dit is, maar soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die dinge sal vir jou bygevoeg word. Dit het een baie diep betekenis. Ons sê altyd, ek soek eerst die koninkryk van die Here. En as ons lief om te sê, al die dinge, my hartsbegeerte sal van gegee word, maar ons mis die geregtigheid. Hy sê, soek eerst die koninkryk en die geregtigheid. Nou, hoe lyk jy die geregtigheid? Kom ons kyk een bykie, hoe lyk die gees van God is vanoggend in hierdie geregtigheid in. Ons het baie keer drome in die lewe. Ons jong mense het vooral drome en ideale. Wanneer hulle nog op skool is, wil hulle groot word. Carla, wat is jou droom? Ek sien jy sê vir moeder, jy het 'n droom, nee Carla. Jy het 'n droom vir die lewe. Dis mooi, dis pragtig. Marnus, jy gaan nou universiteit toe. Jy het 'n droom vir die lewe. Het jy ideale? 'N droom en 'n ideaal is dieselfde ding. Het jy 'n droom? Jou droom vir die toekoms. Sien jy al in dit? Milan, dan wonder jy, jy het klaargemaak. Dan wonder jy, jy sê, Here, waarheen is ek op pad? Wat is volgende daar vir my? Wat moet ek volgende doen? Wat gaan gebeur in my lewe in die toekoms? En dan staan jy vir 'n oomblik stil en jy sê, op skool het ek gewens, ek word vinnig groot. Dit het ek gewens, ek gaan universiteit toe. Dit het ek universiteit klaargemaak, wat nou? Ek droom nog, Here, maar wat nou? Gerrit? Moenie ophou droom nie. Besef julle dat die Here sê vir jou, hy sê vir jou, soek eers die koninkryk en dan ook sy geregtigheid. En dan sal hy vir jou gee wat jy wil hê. Dis 'n sleutel. Nou droom. Begin droom. Jy moet ideale hê in die lewe. Jy weet jy droom, jy kom op 'n punt in die lewe. Ek skies tog, Niels wat iets gesê het, sal julle twee gauw uitkom. Niels, jy en jou vroukie al twee, asseblief. Groot asseblief, dankie, prys die Here. Voor ons vergeet, staan net hierdie kant, dan kyk jy net daai kant toe Niels. Dan staan jy weer daai kant, dan kyk jy weer na hom toe. Prys die Here, ons gebruik hulle as 'n demonstrasie, tot eer van God. Niels, jare terug het jy gedroom, jy het drome gehad, jy het ideale gehad. Jy het 'n soeke gehad, en jy het gesê, ek wil met hierdie vrou enig trou. Dis my trouvrou. Hy het 'n droom oor haar gehad. En daardie droom moes by haar uitgekom het, en het moes deel van haar geraak het ook. En sy moes kan voel in haar hart en haar mens wees, ek soek na hierdie man ook. Dis my droomman. En hierdie twee moes iewers by mekaar uitgekom het hier in die middel, waar die droom in vervulling gekom het, waar dit 'n realiteit geraak het, stap so nader in haar, nou hou jy haar vas, hou haar vas, mooi vas. En dan kom die liefde, en die liefde is die vervulling van hierdie droom, dis die geregtigheid. Met ander woorde, die geregtigheid wat hier geskied het, is liefde. En die liefde het gemaak, dat hulle een word. En dit het in vervulling gekom, wat die Here sê, soek eerst die koninkryk, met ander woorde, soek eers wat reg is, en dan die geregtigheid daan, en dan sal julle julle hartsbegeerte kry, en so het hulle ontvang. En dis wat God vir julle gegee het. Maar nou draai hy na haar, en hy kyk na haar, en hy sê, die een deel van hierdie geregtigheid is, ek moet haar oppas, want hoekom? Hy het 'n droom oor hulle huwelik, hy het 'n droom oor hulle lewe. Luister mooi, dis 'n sleutel. Luister regtig baie mooi. Hierdie droom, hierdie ideaal wat hy het, het hy nou ontvang.
En as jy ontvang het, moet jy waardeer. Jy moet oppas. Hoekom moet jy oppas? Want sy het ook 'n droom gehad. En hierdie droom kan net deur Godse geregtigheid in vervulling gekom het. En dit beteken liefde. En wat is hierdie liefde in hierdie geval? Hy moet haar respekteer vir die feit ook, dat sy is Godse droom. Dis nou omgedraai. Sy en hy het 'n droom, maar God het 'n droom oor jou. God het 'n ideaal in die lewe vir jou geskep, hy het die mens gemaak. God het 'n droom oor haar, en God het 'n droom oor jou. En die Here wil hê hierdie droom moet 'n vervulling kom. En as hierdie droom in vervulling gekom het, dan is die destiny, dit wat God vir jou bedoel het, het dan lewe gekry. Dan sê Prediker 9 dit so mooi, stel dit so mooi, het begin by Prediker 3, wat sê, niks kan dit breek, niks kan hierdie drie dubbele lyn ooit skade aan doen nie, want God is in hierdie saak. Julle kan sit, prys die Here, halleluja, halleluja, dankie Niels, dankie dat julle uitgekom het. Maar nou is dit vir so prachtig om te kyk, ek kyk nou so 'n paar manne se lewens in die Bybel, dan skrik ek en dan staan ek stil en sê ek, Here, dis groot dinge hierdie. Ek kyk in die eerste plek na Josef as 'n dromer, en hoe Josef gedroom het, en hy het hierdie ideale gehad in die lewe, en hy het drome gehad van, hy gaan hierdie koninklike kleed hê, hy gaan opstaan, hy gaan verhewe wees, hy gaan daar bo wees, hy het 'n droom, hy het 'n ideaal in die lewe. En hy is oortuig, hierdie droom gaan 'n vervulling vir hom kom, en hy praat met sy pa oor hierdie droom, en in die een kant skrik sy pa en dink, Josef, jy kan nie so praat nie, jy is baie edel jong, en sy broers raak kwaad vir hom, maar dit is sy droom, dit is sy destiny, dit is sy droom, maar dan wat is Godse droom vir hom? En die oomblik as Godse droom in vervulling begin kom, dan skud die aarde, dan kom dinge so 'n bietjie van spoor af, dan dink jy by jouself, wat gaan van my word? Wat gaan van my toekoms word? Waarheen is ek op pad? My menswees val uit mekaar uit, alles val skielik uit mekaar uit, want Josef skielik word deur sy eie broers verkoop en verraai, hulle wil homselfs doodmaak, en hy word weggevoer na 'n heel ander land toe. Maar dis deel van Godse droom. Dis deel van Godse plan. Hy voel verraai, hy voel eensaam, hy voel weggegooi, daar is vir hom geen toekoms nie, wat nou van sy drome, wat van sy ideale, dat hy die koninklike kleed gaan aantrek, dat hy gaan regeer, dat God hom kragtig gaan gebruik, dis dan nou skielik weg. En hy is in hierdie verre plek, hy is weggevoer, en dan begin God se plan vir hom, stap vir stap, in werking kom, hoe slegter dit lyk, hoe beter gaan dit eintlik. Hoe slegter dit lyk, hy is uitverkoop in Potifar, Potifar se vrou verraai hom, hy is in die tronk gegooi, alles lyk onmoontlik, jou koninklike kleed is verby, sy in die tronk beland, daar is nie 'n kans vir jou nie, daar is geen hoop nie, vooral in daardie tyd, in daardie land ook nog, maar God het hom bewaar van 'n hongersnood, God het hom bewaar van 'n verlorendheid, ver weg, waar sy mense bly, en God het hom in 'n droom, in 'n ware kleed, die toehaibie gemaak van 'n land, toe hy dit nie kon droom nie, hy het nooit gekon dink, in een dag sal hy uit die tronk uitstap, luister mooi, een oomblik, sy droom was nooit, in een oomblik stap uit die tronk uit, en môre is hy toehaibie van die land nie, het jy al daar gedink? Jou lewe kan van een oomblik af verander na 180 grade draai in die lewende ware God as jy in God se droom kom, in God se plan vir jou lewe kom. Maar die eie ek, die eie menswees, hou is baie keer weg van wat God eintlik vir jou bedoel. Eintlik hoe ek voel, hoe ek redeneer, hoe my pa gemaak het, hoe ons altyd doen, hoe ons lewe, hoe ek mense sien. God se geregtigheid laat dit nie toe nie. Daar is nie ruimte in Godse geregtigheid, in oordele, of die eie ek nie. Maar Godse geregtigheid is, wat die woord van God ons leer, moet ons uitlewe. Dan sal dit vir jou in vervulling kom. Dan sal jou lewe omdraai. Dan sal jy nie ontspoor nie. En dis wat met Josef gebeur. Ons kyk na Dawid.
David het die ochtend opgestaan. Hij was een 17-jarige, hij was een jong seun man. Hij het opgestaan die ochtend, hij skape gaan oppas, en hij is daar in die veld en weg. En sy ideaal, sy droom was dalk op dat stadium om een goede boer te worden. Want hij pas die skape met de passie op. Hij kent zijn dieren bij die naam. Hij is een liever vader God. Hij dig en hij schrijft liedjes voor die Here. En is een psalm na die ander psalm. Hij heeft een mooie verhouding met God. En hij heeft geen droom, geen ideaal om koning te worden een dag nie. Hij loopt als skaapwachter. Hij is lief voor zijn dieren. En dan zien we hoe die profeet bij Jesaja uitkom, en hij zegt van jou seuns, ik zoek hulle, want vader God zei uit jou seuns uit, kom die volgende koning, en ik moet hem vandag salf. Luister mooi, in een oomblik, stap hier die broers voorbij, en ik denk elkeen in ons term het die beste pak aan gehad, die mooiste laptop, die aktetas en die cellfoon in ons termen, mannen van postier, netjies een groot mannen, kom stap uit, en hy moet na elke keer van hulle kyk, en hierdie onderhoud verloop baie vinnig, want elke keer as hy na hierdie ou kyk, en hy sien, joh, hierdie ou staan uit, dis een vos ou, dis ou met status hierdie, dan sê God vir hom, dis nie die regte ou nie, dis nie die koning van die toekomst nie, dis nie my droom vir Israel nie, dis nie die ou, die persoon, die karakter wat jy moet aanstel nie, dis nie die man wat jy moet salf nie, en so gaan het dier al hierdie broers, en dan het David, wat nog rustig skape oppas, wat nie eens genooi is, na hierdie partijkie toe nie, word in die veld, gesalf, as die volgende koning, van een oomblik een skaapwachter, en die volgende oomblik kry een koningshart, een man, wat in die droom van God kom, nie meer sy drome, van om een skaapwachter te wees nie, maar hy is vertrouw, en hy is getrouw gevind in die kleinste, en dis om een skaapwachter te wees, en wat dat koningshart gekry het, wat na sy kudde kan kyk, wat getrouw gevind is voor God, wat kon opstaan, wat teen een leeuw of een beer kan beklei, om een skaap sy lewe te red. As een man dit kan doen, met een koningshart in hom, om in die minste so getrouw te wees, dan kan God om in die meeste vertrouw, want dan sal hy mense, sy lewe, sal hy vir mense ook gee. In een oomblik, hy stap in hierdie richting as een skaapwachter, skryf sy gedigte vir Vader God, bou verhouding met Vader God, ryd nog dalk na Kraalmis, skaap, die veld, die natuur, draai die volgende oomblik om, en hy kry koninklike hart, en hy moet nog altyd een pad stap, maar hy stap hom nou in die richting van Godse droom vir hom, nie meer sy droom nie. En God kan hem krachtig in dit gebruik. Een man oor wie ek baie keer, as ek hierna kyk, dan lach ek in die volgende verhaal in die Bybel, want dit is so groot. Ek wonder hoe so ek en jy opgetree het. Prys die Here. Ek kyk na Paulus. Hy is nog Saulus. Saulus, sy droom is om die Christene te vervolg. Saulus, sy droom is om die Christene uit te wis. Saulus se droom is hierdie mense wat doop, nou stil te maak. En hy kry sy brief, hy kry dit wat sy droom is, en hy kan dit gaan doen. En op pad, om dit te gaan doen, vat Vader God om terug, aarde toe. En hy laat vir 'n oomblikie blyk sien van die heerlikheid van God, die grootheid van Christus. En hy kom in God se droom, nie meer in sy droom nie. En hy verander in een oomblik, 180 grade draai in sy lewe, stap in 'n ander richting, en hy laat hom doop, en hy verkondig die evangelie, die redding, Jesus Christus. Weet jy, hoekom bereik ons baie keer in lewe, kom ons nie by ons drome uit nie, ideale uit nie, omdat ons droom en ideaal match nie met Godse droom nie. Ons droom het te veel van die eie ek in. Ons droom het baie keer nog in van, ek moet oorleef, ek moet vooruitgang maak vir myself. Ek moet na my eie huis kyk. Ek moet in my eie omstandighede opstaan. Ek moet my toekoms so beplan om myself. Klink dit bekend? Baie keer is dit hoe ons redeneer.
Ons kan nie uit die gemaksones uitkom nie, want as ons uit die gemaksone uitkom, gaan die lewe ons blootstel. Dan kom Vader en die Gees sy droom vir ons. Dan gaan ons deur droogtes, sodat ons in lyn kan kom. As verskillende droogtes in die lewe. As droogtes in finansies, as droogtes in huwelike. Daar's droogtes in liefde. Daar's droogtes baie keer in siekte. Daar's droogtes baie keer in omstandighede. En die goddelike reën het so nodig. Tot ons by die besef kom, kom in God se wil, in God se geregtigheid. Hoe lyk hier die geregtigheid van God? Waaroor hy droom oor my en jou? Kom ons kyk gou na Nebukadneser. In die woord van God in Daniël 3. En dis die kontras. Dis 'n geweldige kontras wat hier geskied. Daniël 3. Nebukadneser kom. En hy het regtig waar 'n man wat hard is, 'n man met autoriteit. 'n man, as hy besluit geneem het, staan hy by sy besluit. En jy kan maak wat jy wil, dis sy besluit. En Nebukadneser wat goue beelde aanbid, wat nie die lewende ware God wil herken nie. Maar God het Nebukadneser as deel van sy plan gemaak. En ons sien hoe die Jode, hoe Israel swaar kry onder die druk van Nebukadneser. Dis hulle droogte in daardie tyd. Dis hulle moeilike omstandighede. Dan sien ons hoe hierdie drie manne, Sadrag, Mesag en Abednego, nie voor hierdie beeld wil buig nie. Wat nie wil toegee nie. Dis die een sleutel. Gee nie toe aan die sonde nie. Gee nie toe aan wat verkeerd is nie. Gee nie toe aan ongeregtighede nie. Want jy moet binne die geregtigheid van God staan, sodat hy jou kan seën. Dis wat die belofte is. En ons sien hierdie drie manne wil nie buig voor hierdie beeld nie. En ons sien die woede, die kwaad van Nebukadneser. Hy is woedend. Hier moet 'n geweldige groot vuuroond gemaak word en hierdie drie manne moet daarin gegooi word. Hulle lewe is vandag verby. En hulle drie, al wat hulle sê, vers 17, as ons 'n God wat ons dien in staat is om ons te verlos, dan sal hy ons uit hierdie brandende vuuroond en uit die hand o koning verlos, maar so nie. Laat dit aan u bekend wees, o koning, dat ons die gode nie sal dien nie en die goue beelde wat u opgerig het nie sal aanbid nie. Hulle neem standpunt in. Hulle leef in die droom van God vir hulle lewe. Hulle leef in die wil van God, in die geregtigheid van God. Met ander woorde, dan moet hulle begeertes mos in vervulling kom. Hulle soek nie net die koninkryk soos wat ons dit baie keer soek nie. Hulle leef nou binne die geregtigheid. Luister mooi, dis 'n sleutel wat die Gees van God vir jou gee vandag. Om in die geregtigheid te staan. Hulle het 'n besluit geneem. Jy kan ons maar brand. Maak nie saak nie, ons kan in daai pyn ly. Dis reg. Maar ek kan God nie verloon nie. En ek sal God waaragtig nie verloon nie. Ek bly in sy geregtigheid. Dis hulle keuse wat hulle maak. Kind van God, en dan sien ons. Deur hierdie keuse wat hulle maak, kom die Here tot redding. En Nebukadneser was woedend vers 19. Toe het Nebukadneser baie woedend geword en sy gelaatstrekke het verander teenoor Sadrag, Mesag, Abednego. As antwoord het hy bevel gegee om die oond 7 maal warmer te maak as wat dit eintlik nodig was. Halleluja. 7 maal warmer. Dan beskryf die woord vir ons dat die soldate wat hierdie drie manne geboei geneem het, vasgebind gevat het, wat hulle in die oond moes gaan ingooi het, daardie manne, dapper manne, groot manne, het almal doodgebrand. Hulle daar gesterf. Maar hierdie drie manne stap in die joy van die Here in 'n warm oond. 'N oond waarvoor die duiwel sal bang wees. 'N warm oond, die hel van self. Hulle joy in hulle man. Hoekom? Want hulle is in God se geregtigheid. Geregtigheid is belangrik vir die Here. Hy sê, hy wat in geregtigheid staan, sy gebede word verhoor. As jy in God se geregtigheid lewe, nie mensgesproke, mensgemaakte geregtigheid nie, God se geregtigheid, dan beantwoord hy.
Jy soek nie net die koninkryk van die Here nie, jy dien nie net die Here nie, jy is nie net lief vir die Here nie, jy leef binne sy geregtigheid. Dan kom jou gebede in vervulling, dan draai jou gety. Maar die draai van die gety is baie keer 180 grade, dat jy baie keer val soos 'n Paulus, en dat jy eers die heerlikheid van God sien, dat jy baie keer vir jou lewe moet vlug, dat jy baie keer deur moeilike omstandighede gaan, maar jy soveel joy in jou, want jy staan in Godse geregtigheid, en jy weet, jou saak is nou Godse saak. God is met jou, hy geef jou wysheid, hy geef jou kennis, hy geef jou oorwinning, hy is met jou, want ek soek sy geregtigheid. En dan sien ek hier, Nebukadneser, kyk, en hy kyk in hierdie oond, en hy kyk, hierdie oond is verskriklik warm, hy kan nie nou vir sy manne sê, gaan haal hy drie manne uit nie, want die manne wat hy gaan stuur, gaan ook doodbrand. Maar hy skree, en hy roep uit en hy sê, daar is 'n vierde een. Met ander woorde, in jou nood, as jy in geregtigheid staan, sal die wêreld kan sien, Jesus Christus is in die midde. Hy is met jou. Jy is nie alleen nie. Die oond kan 7 maal warmer wees, as selfs die hel. Jesus is met jou. Maar dan moet ons Jesus uitlewe. Ons moet 'n Godse droom wees. 'n Godse ideaal vir ons lewe. Hy het die mens gemaak in die begin. Hy het nie gesê, mens, ek gee jou nou eie wil. Hy het nie gesê, mens, nou maak jy soos wat jy wil nie. Hy het gesê, mens, verheerlik my. Leef in my wil, want my gees is in jou. Hy het vir jou autoriteit gegee. Hy het vir jou die grootheid gegee. Hy het vir jou guns gegee. Hy het nie vir jou gesê, buig voor die probleme nie. Hy het nie vir jou gesê, buig voor situasies nie. Hy het nie vir jou gesê, buig voor mense nie. Hy het nie vir jou gesê, buig voor die baalpriesters nie. En hoe lyk die baalpriesters in ons tyd? Die dier. Hy het nie vir jou gesê, buig voor die nuwe wêreldsisteme nie. Maar hy buig voor God. Hy lewe in sy geregtigheid. Jy wil hê, jou gebede moet in vervulling kom. Jy wil hê, jou lewe moet omdraai. Leef in die droom wat God vir jou het. Leef in wat God vir jou bedoel het. En dan sien ons, hoe hierdie manne uitkom, wanneer hulle uitkom uit hierdie oondheid, daar is nie 'n skroeisel op hulle nie. Hoe verander Nebukadneser se woorde van die een oomblik, die een mens, die een gelaat, na 180 grade toe? Hoe hy omdraai en wat hy dan sê, en hy spreek en hy sê, dat almal sal van nou af, elkeen sal die God dien van Daniël, van hierdie drie manne. Dat elkeen sal hierdie God dien, en sal nie meer voor 'n beeld hoef te buig nie. In jou lewe, is dit nie al wat jy nodig het nie. Het jy nie nodig, dat God hierdie totale draai in jou lewe sal gee, wat ek vir jou sal sê, vers 26, toe Nebukadneser nader gekom, na die opening van die brandende vuuroond, gesê, Sadrag, Mesach, en Abednego, knegte van die Allerhoogste God, gaan uit en kom hier, toe het Sadrag, Mesach, Abednego uit die vuuroond uitgegaan. Daarop het die landvoogde, die bevelhebbers en die goewerneurs en die raadsmanne van die koning vergader en aan hierdie manne gesien dat die vuur geen mag oor hulle liggame gehad het en hare van hulle hoof nie geskroei het nie en dat hulle mantels geen verandering ondergaan het en die reuk van vuur nie aan hulle gekom het nie. Dis ons God. Ons is nie eens in 'n vuuroond baie keer nie, dan raak mense moedeloos. Ons is baie keer nie in moeilike omstandighede werklik soos wat hierdie manne was nie. Dan wil ons opgee. Dan vra ons, hoekom word ons gebede nie beantwoord nie? Dis die vraag wat ek die laaste tyd baie hoor. Hoekom het die Here nie vir my beweeg nie? Jy soek die koninkryk van God, dis reg. Maar wat van sy geregtigheid? Wat van, ek gaan nou, ek begin bietjie verander hier binne my, ek begin bietjie dit wat hier binne my nie in God se droom pas, uit my uitkry, soos die eie ek, soos die eie wil, soos dit, hoe ek dink God gedien wil word, van watter woord ek hou, watter woord ek nie hou nie, het dit nie tyd geword, dat ek die woord van God vat en heel begin uitlewe nie, het dit nie tyd geword, dat as ek na iemand kyk, dan weet ek, God het 'n droom oor jou, en ek het respek vir jou,
Want God het jou niet verniet gemaakt. Hij het een droom oor jou. Daarom het ek respect voor jou. En gaan ek jou niet veroordeel of in die grond in trap, of beskinder, of ondermijn nie. Want dan het ek te doen en staan ek tegen die levende ware God. Al is jy nie binnen die droom van Heer en die God het een droom vir jou en ek het respect daarvoor. Droom, Gerrit, hy ideaal. Het is diezelfde ding, God het een ideaal vir jou. Hy het een plan vir jou. Hy het een plan vir jou leven, Werner. Hy het een doel vir jou. Maar as jy nie in die doel kom nie, dan loop een mens leven skeef, jy is op in die leven en jy bereik baie en dan val jy weer. Jou gemoed klim en dan val jou gemoed weer. Want hoekom, ek kom nie by die gerechtigheid van God uit nie. Dis een keuse wat jy moet maak. As die Heere vir jou sê, moet nie vloek nie, dan vloek jy nie. As jy nie lelike taal moet gebruik, jy moet jy dit nie gebruik nie. As die Heere vir jou wys, moet nie drink, jy moet jy nie drink nie. As die Heere vir jou wys, moet nie skinder nie, dan skinder jy nie. Al hierdie goed is Godse gerechtigheid. En ons kan nie daarvan wegkom nie. Ons kan nie van oordele af wegkom nie. Ons kan nie wegkom om die eie ek te wil inkleer en te wil versterk deur my eie wil nie. Ek moet een Godse wil kom. En ons gaan 2020, luister mooi, gaan ons een harde jaar hê. En ons gaan op een sneeuw moet kom voor God. As ek vandag vir jou gaan sê, dit gaan een mooi jaar wees, dan jok ek vir jou. In die begin van hierdie jaar het ek ook vir jou gesê, gaan een moeilike en gaan een vinnige jaar wees, want die Heere wys dit. Die Heere wys, ons gaan hier van my maand af 2020, gaan ons deur baie skommelinge gaan. Maar hulle wat aan God vashou, in God se droom kom, en God hulle nommer 1 maak, en wat kan hande vat en eenheid kan staan, met hulle sal dit goed gaan. As jy in God vashou, sal dit met jou goed gaan. Maar as jy nie in God vashou nie, dat jy net vashou wanneer jy hom nodig het, wil ek jou verseker, jy gaan een van die manne wees, vrouwe wees, wat gaan kom huil en sê, my lewe loop skeef, hoekom? Want ek is nie in Godse wil nie, ek is nie in Godse gerechtigheid nie. Kind van God, sy gerechtigheid is belangrik. Tyd met God te spandeer. Wat my bekommerd maak in die tyd, as ek met mense praat, ek hoor die tyd wat hulle met God spandeer, nou hoor ek, dis een kort tydjie, dis een tyd wat hulle pas, dis te besig, daar is nie tyd vir God nie. Ons het vriende nou, ons het familie nou, ons het een braai nou, ons het dis die verskonings baie keer op een sondag, familie het kom kuier, ons het nie tyd vir God nie. Nee, ek bid sommer by die huis. Nee, ons bid sommer by die huis, maar dan kyk ek na die lewe, kyk na die vrug lyk nie goed nie. Kerk, dis die waarheid. Kry Jesus in jou lewe. En as jy Jesus in jou lewe, dat jy joy in jou lewe, dan sien ek kans vir alles, dan wil ek meer met God te doen hê. Wanneer ek praat met iemand, dan praat ek oor Jesus en van Jesus. As ek by 'n braaivleisfees staan, is dit nie meer vuil grappe en 'n gedrinkery nie, maar dis Jesus. Dan getuig ek oor hoe goed God vir my deur hierdie week was. Hoe lekker dit lyk met die reën en ek weet die Here gaan vir ons goeie groei gee en die Here gaan vir ons goeie oeste gee en ek weet die vee gaan vet word en die Here God is met ons. Dis die tipe gesprekke om God te verheerlik en die droom van die Here te kom. Ek wil verseker, as jy nog 'n hiermeer het, kind van God, jou hiermeer raak jou probleem in die toekoms, dit raak jou sonde, dit raak die ongeregtigheid in jou lewe, kry dit reg. As jy nog op die punt is, dat jy God nodig het in jou lewe, kom nou al op jou knie, en kyk, die Here tree vir jou in. Hy draai die gety vir jou, maar het draai is baie keer nie maklik nie, want ek kyk na hierdie manne in die woord, dan sien ek die draai in Godse geregtigheid in, was nie maklik nie, maar as hulle volhard het, dan was die dooi daar, dan het hulle op plekke uitgekom op hoogtes in die lewe, wat niemand daar kon uitkom nie, dis wat net God alleen kon gee, en net God het dit gegee, en dis wat my opgewonde maak, maar ons moet ernstig raak oor die Here. As jy vanavond afsluit in jou huis, as mense kom kuier, as vriende daar is, as families daar is, hoe sluit ek af, hoe gaan slaap ek, met godsdienst of met die Here?
Godsdienst kan een traditie voor ons raak, maar als ons met die Here afsluit, wat ons Bijbel lees, en ons vat vir ons iets uit, en ons bid saam, voor ons vir mekaar nacht sê, dan weet ek, ek is in die koninkryk van die Here bezig, sy gerechtigheid is bezig om te seëvier in my hart. Als ik morgenochtend kan opstaan, of als ik in die nacht wakker word, en ik draai om, dan wonder je niet hoekom het hier wakker geword, en dan weet jy, as jy, Here, ek is net lief vir u, Here, ek is lief vir u, en as jy daar omdraai en slaap, dan praat jy soms met jou drome, of in visioene, want jy is oprecht lief vir hom. As jy in die ochtend wakker word, en jy bid al vir jou levensmaat, vir jou huis, jy bid, jy roep tot God uit, Godse gerechtigheid, Godse droom vir jou leven, moet nie koud word nie. Want die boek Openbaring sê, hulle wat koud word in die einde van die dag, sal nie weer warm word nie, hulle sal nie weer opstaan nie, hulle wat afval sal nie weer opstaan nie. Staan vast in die Here. God is ons belangrijkste bron in alles. As jy grappe met mekaar maak, dis vreugde, hou dit skoon, maar hou die joy daar. Hou die mooi by mekaar. Want de Christen het altijd joy in hom. Kind van God, ek doen die volgende bekeringsboodskap vir jou nie. Maar ek herinner jou vanoggend, kom in die droom wat God vir jou het. Die ideaal wat God vir jou het. Kom in dit wat belangrijk is, wat die Here vir jou gee. Ek kyk, toe ons op die uitreik was, hoe een man kom wat verlam is. Hy is verlam. Hy hou daar met een bakkie stil. En hy het vir homself huiskraan een patent gemaakt, die rolstoel word afgehaal. Hy haal homself af. Niemand help hom en hy klim in en hy kom. En toe ek met hom begin gesels, goddelik, hy hou in die Here vas, hou in God vas, maar hy het nie gaan lê nie. Hy lewe een normale lewe, hy doen bemarking, hy ry areas deur, hy lewe in die joy van die Here. Omstandighede moet jy nie voorbuig nie, jy buig net voor God. Ek het geleer daaruit, jy buig net voor God. Jy buig nie voor omstandighede nie, jy buig nie voor mense nie, jy buig nie voor finansies nie, jy buig nie voor droogte nie, jy buig nie voor moeilikhede nie, jy moet daar oor regeer, want God vertrou jou, hy het jou aangestel oor jou droom, wat hy vir jou het. Hy het jou aangestel om in die joy te lewe en op te staan en nie meer te gaan lê nie. Maar dit is een lewenskeuse. As jy bly verskoning soek, as jy bly omstandighede as 'n verskoning vat, as jy bly die hele tyd kritiek uitspreek, dan is jou hart nog ver nie reg nie. Dan beteken dat jy moet teruggaan na die basiese beginsels toe van Christenskap. Jy moet gaan bely, jy moet reg maak vir God. Moenie die Heilige Gees seer maak nie. Kry die Gees van God terug in jou leven en leef in die wil van God. Amen. Prys die Here. My hart is in 2020, dat elkeen van julle voorspoedig in God gaan wees. Dat elkeen geseend in God gaan wees. Maar onthou weer eens, jy soek nie net die koninkryk van God nie. Jy soek het en jy gryp het. Die boek Juda sê vir ons, dit kom daarop neer, storm en gryp na die koninkryk van God. En dan, wat belangrijk is wat Jesus ons leer, Matteus 25, Matteus 5, Matteus 6, Matteus 7, leef die geregtigheid uit. Want daar sonder, jy kan Jesus, Jesus bid, Jesus, Jesus soek, sê Matteus 7 ook, maar jy gaan die hemel mis. Jy kan bekeer, en een bekeerling wees, maar jy kan die hemel mis. As jou hart nie reg is nie, as die geregtigheid van God nie reeds hier is nie, kan jy Christen wees, maar jy sal nie hemel toe gaan nie. Want die geregtigheid moet die lewe van Matteus 5, 6, 7, Matteus 25. Jy moet as Christen aan jou vrug uitgeken word.
Als iemand naar jou kijkt, moet hy kan sê, ek sien die joy in jou, is het verander in jou leven? Ek sien dat die Heer jou sien, dat daar voorspoed is, ek sien dat jy nie meer vloek nie, ek sien dat jy nie meer drink nie, ek sien dat jy nie meer skinder nie, ek sien dat jy nie meer ondermyn nie, ek sien dat jy nie meer heeltyd wil oorlog maak nie, ek sien dat jy nie meer woede en bye het nie, ek sien dat jy nie rondloop nie, ek sien dat jy nie meer na pornografie kyk nie, maar ek sien Jesus in jou leven. Dit bring groter bekeerlinge as wat ons mense bepreek. Leef Jesus uit. 2020 gaan ons uitgeken word in ons vrug. Openbaring 22 en Daniel 12 kom in vervulling, wat sê, aan die einde van die dag sal hulle wat geheilig lewe gelouter en gesuiwer word. En hulle wat nie in ongeregtigheid leef nie, wat in ongeregtigheid lewe, ongeregtigheid lewe, sal jy kan uitkenne sien, hulle sonde sal meer wees. Dan sê die woord van God, Jesus sê, los hulle, dat hulle nog meer sonde doen. Ek kan jou nie red nie, net die Gees van God kan. Maar as jy nie die keuse gemaakt het nie, het jy nog nie tot redding gekom nie. Redding, jy kan 20 jaar die Here dien, en nog nooit, een ware, diep gerede Christen wees nie. Een ware Christen word uitgeken aan sy en haar vrug, wat Jesus ten alle tye uitleef. Ek sluit af, dit begin by jou gedagtegang. Amen. Waarin dink jy baie keer? Waarin sit en dink jy in die kerk? Waarin sit en dink jy, as jy alleen is? Wat is hier binnen in die gang? Is dit 'n oorlog? Woede van mense? Onvergewensgesindheid? Verkeerde gedagtegang? Oordele? Of is dit Jesus? Sien jy die voorspoed? Sien jy die guns? Bedink jy dit? Lewe jy dit? Want wat jy in jou gedagtegang bedink, is wat in jou hart is. En as jou hart suiwer is voor God, bedink jy die goeie dinge. En as jou gedagtegang verkeerd is vandag kerk, wil ek vir jou mooi vra, gaan op 'n gedagte vas. Gaan kry jou gedagtegang suiwer. Bestraf jou gedagtes, want dan weet jy, dis 'n demoon wat fluister, dis 'n demoon wat heeltyd inkom, dis 'n demoon van negativiteit, van kla, van moan, van negativiteit, heeltyd sien, niks gaan uitwerk nie, wat later daai demoon moet manifesteer, en hoe manifesteer dinge? Deur jou mond, want wat begin jy praat, wat jy bedink, en dis waar jy mere vandaan kom, dis waar kwaad vandaan kom, dis waar mense begin goed uitspreek wat hulle bedink, want dis vol van die hart. En as jy dit begin spreek, dan raak het vir jou normaal, dan begin jy dit te doen ook. Maar een man en een vrou wat waarlik God dien, met hulle hele hart, met alles in hulle, bedink die goeie. Maak nie saak hoe sleg dinge lyk nie. Ek bedink die goeie dinge, want die Here God is in beheer. As daar nie een wolk is nie, dan bedink ek al hoe dit gaan reën, want wie gee dit? Ek is in Godse plan, ek is in Godse droom, en God wil nie die reën onttrek van my, as ek in sy geregtigheid staan nie, dit sal reën by my. As anders sê, dit gaan nie reën nie, dan sê ek, dit moet eers by God voorbykom, want God is in beheer. In alles, lewe die joy van die Here uit, leer om op te hou kla, want hoe kom die hart is dan vol kla? Leer om op te moan, want die hart is vol moan, negatief te praat, want dan dink jy ook negatief, en jy uiteinde is jy doen negatieve dinge. Jy tree negatief op. En dit is die voorportaal van depressies. Dit is die voorportaal van ondergang, van geen inkome. En dis waar die vlees nog sterk staan, want ek is in my eie droom. En my drome wil nie in vervulling kom nie. Want die droomgewer is God. Hy het 'n ander droom vir jou. Sy droom is die beste vir jou. Sy droom is dat jy hom dien, dat jy hom liefhet. Sy droom is Hebreërs 12 vers 14 wat sê jy moet vrede met almal hê en heiligmaking nastreef. Dan sê jy God sien. Sy droom is dat jy op die plek kan kom
dat jy ten alle tye sy stem kan hoor. Sy droom is dat jy die geregtigheid van sy woord sal uitlewe. Sy droom is die beste vir jou. Want dan is my hart suiwer. En wat ek dan bedink, is goddelike dinge. Het is ver bo selfs wat mense kan bedink, die wetenskap kan bedink. Want die uiteinde is ek die uitstap en ek kyk na die sterrehemel. Dis waar my God, die heerlikheid, die grootheid en die almag vir jou het. Waar jy eendag moet wees. Of kies jy die middel van die aarde, waar die swaal die hel uitkook. Dis jou keuse. Kind van God, word gevul met die gees van God. Kom in diepte, kom in liefde, kom in vrede, kom in oorwinning. Dat die gawes kan begin vloei, dat jy in tale kan begin bid, dat jy kan begin op 'n punt kan kom, wat jy kan begin profeteer, kom op 'n punt wat jy kan ervaar hoe die gees deur jou vloei, kom in die liefde van God, want dis die woord van God, dit is die woord van God, amen, amen, prys die Here. Het jy 'n droom vir 2020, my Boeta? In die wil van God, het jy 'n droom? Droom groot. In die wil van God. Sien lewe. Wanneer daar dood gespreek word, spreek jy lewe. Want die woord van God spreek nie dood nie. Maar hy gee lewe. Soek eers die geregtigheid. In die koninkryk van God, die koninkryk van God in al sy geregtigheid. En hy sal jou beantwoord. Gerrit, hy sal jou beantwoord. Rikkie, glo jy getuig en draai. Vertrou jy God vir dit. Staan in sy wil, Gert. Jenny, Herens, Zed, Ben, Jani, elkeen van julle. Staan in die geregtigheid van God en sy joy sal met julle wees. Vat die oorwinning van die Here. Vat die grootheid van God en vertrou die Here wat die onmoontlike moontlik raak. Vertrou God. Gee, Talia. Vertrou God soos nog nooit tevore nie. Hannes. Mila, dis jou jaar 2020, jy weet het. Dis jou jaar. Prys die Here, Roan, dat God die getuig gaan draai in een oomblik. God vir jou nuwe drome gee, as jy in sy geregtigheid staan, as jy hom soek met alles. Gaan jy en Elana in julle huis, gaan joy hê, vreugde hê, soek hom in alles, leef hom uit in alles. Piet, daardie draai, daardie grootheid, daardie almag, daardie wete, dat God draai die getuie in jou lewe. Jy is manne wat groot gedink het in die verlede en groot gedoen het, en God het hulle geseën. Maar ek vertrou die Here, dat in 2020, as baie mense gaan uitroep en sê, dis 'n moeilike jaar, 'n moeilike tyd, gaan bedien ons hulle daar buite, omdat God ons moeilik seën. Want ons moet uitgee as God te seën. En as jy nog nie die seën van God ervaar nie, doen interinspeksie, gaan kyk, raak stil. Dink 'n bietjie waaroor dink jy in die week. Wat bedink jy? Want jou gebede sê die woord van God in Openbaring slaan in die hemel vas. Dit wat jy dink, getuig van jou in die hemel. Dit wat jy spreek, het krag ontvang. As jy dood spreek, is dit saad in die grond, dan kry jy daai oes 70-voudig terug. Is dit nie hoekom dit baie keer met mense moeilik gaan nie, is omdat hulle dood spreek oor ander en oor mense, en dan kom daai saad, daai vrug terug, 70-voudig, sê die woord van God, hy verduidelik dit vir ons mooi, hy leer ons in Matteus 6 daarvan, en dan beteken dit, ek sit baie keer met die oes, en ek dink, Here, hoekom loop die dinge so skeef, ek dien nie dan, ek is lief vir jy, ek glo dan nie, dan sê die Here, maar daardie persoon van wie jy praat, ek het 'n droom oor daardie persoon, ek wil hê daardie persoon moet ook gelukkig wees, oor jou land, wat God jou in vertrou, spreek lewe,
Maar net so oor jou buurman sin, die ou wat jy nie kon vergewe het nie, die ou vir wie jy nog laas kwaad was, spreek lewe uit jou hart uit vir hom, wees lief vir hom, want God is ook lief vir hom, God het 'n droom vir hom, maar so het God vir jou lewe ook 'n droom. Prys die Here. Ek moet afsluit, anders kry ek nou vuur. Kry nou fire. Halleluja. Prys die Here. Prys die Here. Kom ons raak gou stil voor Vader. Here, ons elkeen bely vandag, as ons Here